Deurbraak. Don't lose hope. Your faith. Never, ever. Never, ever. Nie wanneer jy nie meer een voet voor die ander kan sit nie. Wanneer daar nie meer woorde is om te bid nie. Wanneer daar nie meer trane is om te stort nie. Wanneer God nie praat of reageer nie. Don't lose hope. Hy is daar. Hy is. Hoe bereid is jy om vas te byt? Waarlik vas te byt in die smeltkroes van ellende, nie jou rug op hom te draai nie. Nog steeds te glo dat hy goed is nie. Bly glo. Hou vas aan die spinnekopdraad van hoop. Die flikkerlig van 'n amper uitgedoofde geloofskers. He makes a way where there seems to be no way. Glo dit. Glo dit. Al is die gebed, ag Here, ag Here. Al smyt jy sy woord in die hoek van 'n vertrek, rooi woedend, driftig om dit vir dae daar te los. Om dit slegs weer daarna met betraande oë op te tel. Hou vas. Byt vas. Moenie Satan as beter opsie oorweeg nie. Moenie boeke by die biblioteek uitneem oor die boeddhistiese geloof nie. Kristalle as opsie vir vrede bepeins nie. Keer terug. Bekeer. Moenie met vuur speel nie. Kniel by die kant van 'n betraande bed, prevelend. Jammer Jesus, ek is jammer oor alles, alles. Help my. Al skreeu jy dit uit, telke male, oor jare, dekades heen, uit deur 'n groteske mikrofoon na 'n hemelse troonkamer. Byt vas. Byt vas. The moment will come. It will. Al sit jy soos 'n klein kindjie met opgetrekte knieë in die hoek van 'n vertrek, vasgekeer terwyl daar demoniese dolke, spottende lag deur jou gees beweeg. Die gees vertrek van vrees, paniek. Die verlosser nie tot jou redding kom nie. Waar is hy? Waar is hy? Byt vas. Byt vas. This too shall pass. Jy sal deur velde van vryheid loop. Dit sal uiteindelik aanbreek. Hou aan uitroep. Uitroep. Al slaan jy met woedende vuiste in die rigting van sy behaarde borskas. Hou aan uitreik. Keer terug na hom. Keer terug. Al kom die einde ook deur die bewegingsloosheid van longe, 'n nie kloppende hart, 'n keuse aan sy kant, nie joune nie. Die boodskap deur 'n hemelse mikrofoon aangehoor en verhoor.